Jamie, wat beteken skrynwerker? Skryf. En Hanna, wat beteken liekraag? Ek weet nie. Sy weet nie. Jamie Lee, jou woord was skrynwerker. Wat dit eintlik beteken is iemand wat met hout werk. En Hanna, jou woord was liekraag. Wat dit eintlik beteken is random. Amelie, wat beteken jy is in die son? Weet jy nie? Dit beteken jy is in die moeilikheid. Amelie, wat het jy beteken dat as iemand sê dit reën katte en honde? Ek weet nie. Baie mooi. Reinier, wat dink jy beteken dit as mens sê boef kar boef? Okay, sy weet nie. Minay, wat dink jy beteken dit as mens sê boeretroos? Koffie? Koffie. Okay, mooi. Minay, jou woord was boeretroos en jy het dit reg gekry. En Reiniek, jou woord was boefkar des en dit beteken as jy so takeaways kry. Wat dink jy beteken dit as mens propvol is? Dis baie vol. Ja, dis reg, mooi.